hier, maar al die vang hier. Staan nog hier. Hier is voor die Jordaan. Die Heere. Kijk hier, jy was klaap in die skerpsteen. Jy het deur getrek, maar nou kom jy by die Jordaan. Kijk eens zo. Jy was nou een tweede keer om deur te trek. Verstaan my, jou storm kom jy net een keer. Voor jou deur braak. Hy kom. Kijk hier, en as jy daar deur is, dan is hy soos 'n papier. Hierbaar is, vat net rak. Is omdat ons so misvat, dan gebeur dinge. Ok, ruik. Nou kom die manne by die Jordaan. Sister Alida, jy vat het. Jy vat het, jy gryp het. Ok, ruik. Nou kom hulle by die Jordaan. Ja, tyd het toe dra die godsmanne. Die ark. Hulle dra die ark. Kijk hier in hierdie geval. In hierdie geval. Was dit anders. Toe kom die Heere. Met die ooste bandjie. En die ooste band. Laat die vaders een kant toe. Op het baal soos het baal. En die een kant trek. So dat die baal kan weer trek. Eerst niet.
het gesê, volg my. Terwyl hy die hande op die blindes lê, die verlammes, die krepeles, toe begin hy ontvang hulle genesing. Hulle deurbraak het gekom. Hulle deurbraak het by die tempelse deur begin. By die tempel se deur. Ek is klaar. Hy vat ons van die skelsie tot by die Nuwe Testament om vir die volk vanmôre te sê, julle bid dan al so lank. Wanneer laat het jy self die duivel uitgedrywe? Wanneer laat het jy self jou voet neergesit? Weet jy hoekom? Hoekom gaan het baie kere so, mama? Ons kyk nog terug. Die Heer het gesê, die Egiptenaar wat julle vandag sien, gaan julle nooit weer sien. Die ou sake wat jy so geheim hou, raak ontslaap. Dit is Easter, raak ontslaap van al die ou klere en die kaste wat so vol is, raak ontslaap. Gee weg, raak ontslaap. Hy sê net so ook. Hy sê nadat hy gedank het hy sy liggaam geneem en gebreek en gesê, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word.